Van al die fantasieverhalen wat ik de afgelopen paar jaar gelezen heb, heeft Jessica Townsend zijn Nevermore reeks mij zeker de heel meeste van allemaal beïndruk. Mensen is geneigd om hulle oë te rol as jy vir hulle sê iets is net so goed soos Harry Potter of reeksboeke is perfect vir Potter aanhangers, maar ek kan eerlikwaar sê hierdie reeksboeke het alles wat nodig is om jong lesers totaal en al te oorrompel. Die stories is propvol avonture, jy gaan jou naals stompies kou en jy gaan die hele tyd aanhou raai. Die karakters is absoluut onvergetelik en boonop is die humor in die stories fantasties en is end-end baie droog. Ek het regtig geskater terwyl ek hierdie boeke gelees het. Soos julle kan sien, dis dikker boeke, so dis perfek vir sterker lesers. Mense kla dikwels daar's te min dik boeke in Afrikaans beskikbaar. En ja, hierdie reeks is deesdae in Afrikaans beskikbaar. Dit is vir my 'n groot voorreg om dit in Afrikaans te kan vertaal. Die eerste twee boeke is albei reeds in Afrikaans. Hierdie een se naam is Nimmer Meer, die eerste titel in die reeks. En die tweede titel se naam is Wondersmid. En in Engels verskyn daar later vanjaar ook 'n derde titel waarna ek verskriklik baie uitsien. Nou ja, ek hoop julle gaan lekker lees.